Ek gaan vandag een story voorlees uit my dagboek. Op pad na afsondering, toe ek toer ver op die Weskus, na Makwalandse Weskus gaan woon het. My mens, het is nou al 3 jaar wat ek by hierdie smiley kind werk. In my oor is hy kind, al is hy iewers in die 30 jaar oud, want sien, ek staan al goed einde 60 toe. Ek kan nog onthou ek hier by hom beland het. Jy nie kom bys, jy weet, skorrelgoed was en vadoeke en daai tipe ding, soos gister so dit nog in my gedagtes was. Daai dag in Dorothy se winkel, toe ons ontmoet het, was het asof die Here homself aan ons kom vasmaak het. Ek het hom maar Smiley begin noem. Hy het daardie dag sy regte naam vir my gegee, maar ek kan nie daai naam onthou nie. Toe vat ek maar die naam Smiley en so sal het wees. Hy weet, hy het mos daai manier van smile wat mense hart sommer saf maak. Saf, soos 'n moeder se hart. Ek het op 'n keer gevra wat hy nou juist hier op hierdie vissersdorpie kom doen het. Dit is dan so alleen en afgesonder hier. Die naaste groot dorp is omtrent 2 ure se ry vandaan en dit nogal grondpad. En soms, as dit reën, is die pad nat, dan kan jy nie in of uit nie. Ek het hom sommer so reguit in sy gesig gevra, want die nieuwsgierigheid het my klaar. Dit het aan my bly klou soos wanneer 'n mens aan 'n soppie sal sit en suig. Kykie Smiley, sê nou vir my, hoekom het jy nou juist hier in die baai kom bly? Het ek sommer net gevra en hom stip aangekyk. Mens, het ek die kind jammer gekry, toe dit lyk of sy oë vol trane wil skiet. Ach, my liewe engel, ek het sommer kom sterre pluk, was sy antwoord, en toe smile hy vir my. Nou, wat maak jy met die sterre as jy hom klaar gepluk het, wou ek weet. En ek het so aanhou karring met die ding, totdat ek die antwoord gekry het op my vraag. Ek vry van blink, dan sit ek hom onder my kussing, het hy gesê. Sommer net so, dis asof die kind 'n antwoord vir alles het, en daai antwoord kom sonder dat hy eers dink. Wie ek verwonder my aan hierdie kind, man. En dan, as die ster onder my kussing lê, droom ek soete blink drome. Drome van jou, het hy gesê, voordat ek nog verder kon vra. Mens, ek het op die kombuisstoel gaan sit, en hom aangekyk soos mens vir 'n spooksel in die donker sal aankyk. Ek het my hande so in my voorskoot gevou, en toe my kop toe dieper oor my ore getrek. Maak daar vir ons 'n koppie rooibos tee, toe man Smiley, het ek toe nou maar gevra. Dis asof ek klaar die antwoord gekry het op die vraag van hoekom hy hier kom bly het. Sien? Ek het geweet wanneer om te praat, en ek het geweet wanneer om 'n ding maar net te los. Maak jy vir ons tee, toe my ou engel, jou tee proe maar so lekker, soos wyn. Sal jy nou 'n duiwels ding oor my kom uitspreek? Het ek kamma geraas met hom. Mens kan nie vir die kind kwaad word en raas nie, man. Wat se duiwels ding? Het hy gevra met oë wat soos pierings lyk. Ag vadertjie tog. Dis asof ek my eie tong kan afbyt as ek 'n ding aanpraat wat liewer kon bly. Ek weet mos dat Smiley kind altyd agter 'n storie aan is. 'N Regte ou storie, Lorie. Ag nee, boerkind, ek praat somme. Sit daar die ketel aan, dan maak ek die tee. Kyk hoe mooi lê die see daar agter. Vandag kom die skuite weer leeg in. Het ek die ding aan 'n kant toe gepraat. Hoe weet 'n mens dit, Lydia? Het hy aan die ding begin krap. Ek het maar besluit om die vraag oor die see en die snoek te los en te vertel van my vervalling in die wynbottel. Nee man, lank terug toe my man nog geleef het, het ek mos diep verval in die bottel, het ek beginne vertel. My mens, ek praat mos dan nie eintlik oor hierdie dinge nie. Maar ek praat vir Smiley asof die ding regtig 'n dinge is. So sonder om skaam te kry, sien? Soms weet 'n mens net dinge.
Hai Lydia, my engel, hoe bedoel jy dan nou? Het die kind skoon verbaas gevra. Ja man, ek was rof in die bottel, het ek so in die tee maak vertel. Hai my liewe engel, gelukkig is het voorbij, dis gister dinge, het Smiley gesê en aan my hand gevat. Op daardie dag was het asof daar een ketting aan ons harte vastgemaakt is, om nooit weer losgemaakt te word nie. Dis soos een kettingband wat nie losgemaakt wil word nie. Dis een vir altyd ding. Jy weet, my oorla my ouma het al baie keer sy kleren gevat en geloop, net om weer later terug te kom. Maar ek het in die bottel geblei. Wanneer het jy toe die bottel gelos? Vraag hy toe vir my, sommer so reguit. So paar jaar nou, dalk so 8 jaar, wat ek nou meer vat nie, wat, dis nou die rook wat my nog vashou. Maar die rook is allemaal beter as wijn vat, jy weet, verstaan. Smiley het toe by die kombuistafel langs my kom sit. Hy het een slikkie aan sy thee gevat, by die venster uitgekyk, en die beskuitblik nader getrek. Ag nee Lydia, kyk die blik is toch leeg. Wanneer het die beskuit dan opgeraak, het hy gevra. Net so sy maniere nou maar was, hande en arms in die lig en beduie met een stem wat een bietjie te hoog is vir 'n man sy ouderdom. As jy weet wat ek bedoel. Smiley, is jy wat die beskuit so eet? Ek weet mos dat jy in die nacht opstaan en die beskuit saam met melk eet. Het ek vir hom gesê, reguit in sy gezicht. Hoe weet jy dit? Het hy gevra en byna op my skoot gespring. Ek moes net keer. Dis wat die wit vergeet bossie my gesê het. Het ek sommer so as pris gesê, net om die aandag af te kry van die leë blik beskuit. Want 'n leë blik beskuit beteken dat daar vandag geknie moet word vir brood. En my elmboog is reeds nie lekker nie. Ek het hom stip aangekyk. Want ek kan sien dat hy 'n storie wil hê oor daardie wit vergeet bossie. Lydia, my geliefde engelmens, wat vir 'n ding is 'n wit vergeet bossie? Het hy byna soos 'n simpel mens aangegaan. Jong, ek kan nog nooit verstaan het hoekom hy altyd geengel en gedarling het. Ek het mos 'n naam. Maar sien, dis die eerste keer in die 64 jaar van my lewe wat 'n blanke mens my so engel en darling. En dan moet ek nou nog by sê, die ander kleurlinge mense in die baai was dik jaloers oor dit gewees. Boerkind het ek begin en hy het geweet, as ek eers boerkind, dan kom daar 'n storie. En daar het 'n storie gekom. Die ou mense het geglo dat as mens daardie spesifieke bossie in die veld pluk, hom fyn druk en dan kou, het mense geglo wat jy praat. Soos as jy moet hof toe gaan, kou jy die wit vergeet bossie, so die smaak in jou mond sit. Of as jy stout was en jy moet 'n story maak vir jou ma, kou jy vir wit vergeet bossie. En sy glo alles. Ag, maar my darling, dis mos klomp snert hy, het die kind sommer in my gesig vir my gesê. Dis die Godse waarheid. Daai bossie groei hier agter in die veld as jy Doppies kraal se kant toe stap. Hy het sulke fyn blommetjies wat lyk soos katoenklossies. Ons het hom dan gepluk en gekou. Daar was die tyd toe ek en my broer van daai geel appelkosies by ou Kouen se winkel gesteel het en dat ons nog gevang is. Daar was die tyd om nog Doppies kraal toe te hardloop om die bossies te pluk nie. Toe sê my broer, wel, dat hy nog 'n paar van gister se bossies in sy sak het. Ons het sommer so 'n kop onder stoep bo op pad kafee toe aan die ding gekou. Ou meneer Kouen was streng. En ons was bang dat hy vir ons en ma en pa sou vertel. Meneer Kouen vra toe, het julle die appelkosies gesteel? Nee,
sal ons toe nou saam lieg. Hy het blijkbaar die goed getel, en toe ons by die deur uit was, was daar vier weg. Waar is hulle heen? Vertel ek toe nou die story vir Smiley, jy verstaan? Maar ek las hier en daar een ou stukkie by, soos ons nou maar in die baie sal sê, jy plak extra stamps op. Hy neem my darling. Hy het toe vir jou ma, hy neem my darling, het hy toe vir jou ma vertel. Wacht nou maar eers, man, moet nie die story vooruitloop haal nie, man. Ons sê toe vir hom, dat ons regtig nie die appelkosies gevat het nie. Toe sê hy vir ons, dat ons maar daar die bossies kan uitspoeg, dit werk toch nie. Die kind lag so, en toe, vertel nog, man. Ek kyk toe vir my broer, en sien hoe hy daai bossie afsluk, met moeite. Ek sluk ook toe nou maar. Ons was bang. Ons het compleet gestaan en bewe, soos ons voete by mekaar voor die man staan. En daar gaan meneer Cowan aan die lach. Laat sy wange eintlik so wip. En hy vertel vir ons, jy weet, as jy daai wit vergeet bossie insluk, knoop jou derms. Hy weet hoe ek die ding vir Smiley vertel, toe lag die kind so. Hy vra toe nou sommer reguit in my gezicht vir my, het jou derms toe geknoop? Ja, dit het omtrent kasterolie sluk gevat om daai derms weer los te kry. Het ek nou maar sommer die story aangedik. Jy weet, sommer man het story gemaakt. Dis so door die lach deur dat Smiley toe opstaan en in die kombuiskas begin grou. Wat maak jy, het ek gevra. Ek soek die meel en suurdeeg. Ons moet knie, hier is nie brood in die huis nie, het die kind die ding sommer so in die lig inloop vat. Jy gaan knie, nie ek nie. Ek het 'n elmboog aan my, het ek vir hom gesê, want ek het mos na my sit gekry op die kombuisstoel, en die sonnetjie was so lui op die vloer op my voete. Ek sal knie, maar dan gaan jy die oondop hou as ek my lê gaan lê, so 12 se kant. Ek sal die oondop hou, het ek toe nou maar gesê. Man, die kind het mos die manier om in die middag te loop slaap, so van 12 se kant af tot 3 uur. Hoe hy nog slaap oorhou vir die nacht, die sal gemens weetie. Daar sit ek toe nou en kyk hoe hierdie boerkind die meel beginne meng. En het toe begin knie, net soos ek hom geleer het. Het is asof ek na my eie hande sit en kyk, soos die boerkind knie. Dit smaak my sy knie, hy maak die trane in my los. Die knie die deeg te droog en te stuif, het ek sommer so in die lig ingevat, net om die trane weg te kry. Is die Lydia, my darling, jy het vir my geleer, dat ek hierdie deeg so moet oorvou, en om dan uitknie, sodat het soos 'n bul se kop met horings lyk. Kyk, het die boerkind my per maandag aangepraat. Genade mens, ek het sommer hartseer gevoel. Dis mos die eindste hoe ek hom leer kneed. Dit smaak my dat die broodbakkerij nog 'n ketting was, wat ons aan mekaar vasgeknoop het, sonder om losgemaak te wil word. Net so. Ek vat toe nou maar die broodpannetjie en begin hom met botter uit te smeer. Stadig van hoek tot kant. Vooral in die hoekies, totdat my hande blink van die botter. Ek vat toe die bak waarin die brood moet swel, spoel hom uit, ek droog hom af. Ek skud toe die plastiek sakkie uit waarmee ons hom gaan toedraai. Toe vat ek die kombers, stap tot by die kombuisdeur en skud hom uit. My mens, toe die kind die deeg klaar gekneed, vouw hy hom in. Hy gee dit vir my aan en ek sit dit mooi netjies in die skottel om te rys. Ek bind die plastiek sakkie om hom vas en vouw hom in die kombers toe, nes 'n ou babykie. So, nou kan hy maar op sy tyd reis, het ek gesê. So vat Smiley die toegedraaide deeg en stap kamer toe. Wat gaan jy met die deeg maak? Het ek verbaas gevra.
Ek gaan hom in die bed sit, sodat hy sommer lekker kan reis. Dis mos warm so onder die komberse van 'n kooi. Het hy uitbundig gelag. Wie jy, ek het die kind maar gelaas, want by hom het ek wonderlike dinge gesien. Waar het jy gesien jy druk deeg in 'n bed om te reis en dan vanaand lê jy nog in daai einste bed? Hy het by my kom sit. Sy voete ook in die son wat deur die kombuisdeur val. Ons het vir die see gesit en kyk. Maar in ons gedagtes was daar baie prate wat gepraat moet word. Lydia, my darling. Daai blink gevryfde ster wat ek onder my kussing sit. Daai is 'n ster vir die wynbottel waarin jy verval het. Maar uitgekom het. Dis 'n ster vir die wit vergeet bossie toe jy die appelkosies gesteel het. En dis 'n ster vir die brood wat jy my leer bak het. En Lydia, my darling man, ek het 'n special star net vir jou. Nags as ek sterre blik, blik ek sterre vir almal vir wie ek lief is. En ek blik sterre vir almal wat my haat. Daai's maar al. Dis wat ons doen. Tot môre oggend 10:00 weer.